Goeienaand, ek is Liesel Krause, Wiid en ek is vanaand by Solidariteit se netwerk, sake netwerk geleentheid. En ek het gepraat oor hoe om besigheid te doen in uitdagende tye. En is so 'n relevante tema want ons leef in uitdagende tye. Veral as jy 'n klein saak onderneming is, dink nou maar aan Eskom, dink aan die ekonomie. Ja, dit is moeilik om vandag 'n besigheid op sy voete te bring. So wat ek my raad wat ek vandag aan almal gegee het is in eerste plek is jy moet positief bly. Want as jy negatief gaan wees, gaan jy sukkel om jou produk aan mense te verkoop. Jy moet 'n produk gee wat waarde vir geld het, wat waarde toevoeg in mense se lewens. Ek sê altyd ek verkoop nooit iets aan iemand nie. Dan sê hulle vir my, maar jy staan in die sakebedryf. Ek verkoop nie iets aan iemand nie, ek voeg waarde toe in hulle lewe. Ja, en dan moet jy bereid wees om hard te werk, want ja, daar is geen huispak na sukses toe nie. En dan die belangrikste vir my as kind van die Here is dat op die eind doen ek my beste. Ag, maar dan kan ek rus en weet, ek hoef nie my beste te vertrou nie. Ek kan God vertrou. Word deel van hierdie sake netwerk, dit sal vir jou tot voordeel wees as 'n klein saak onderneming in Suid-Afrika.